Vandag is dag 17 in ons 40 dae harte aan die brand lentreis. Jesus is his name, Christ alone the way he reigns. Although we come again in faith, grateful for your grace, Christ alone be praised always. Risen and alive, it's him we glorify. All our sins are washed away. We are saved by grace alone, through faith alone, in Christ alone, our hope now forever. And this we know, the cornerstone is Christ alone. Raak bewus van God se teenwoordigheid by jou. Hy is hier, hy luister, hy is nie haastig nie. Terwyl jy hierdie waarheid vir jouself neem, haal lekker diep asem in en uit. Jesus is hier. Hy luister. Hy is nie haastig nie. Abraham in vandag se teksgedeelte kom na die Here toe en bid vir die verlossing van 'n stad wat roekeloos geword het. En ons lees hiervan in Genesis 18 vers 22 tot 33. Maar vandag se een vers waarop ons gaan fokus, sal die regter van die hele wêreld dan nie reg laat geskied nie. Abraham bid vir 'n stad, vir 'n plek met baie gebrokenheid, vir mense wat nie noodwendig maklik is om lief te hê nie. Maar Abraham waag dit om te vra, nog 'n keer en nog 'n keer. Dink aan jou wêreld. Wie is moeilik om lief te hê? Dink aan jou buurt, jou straat, die skole op die dorp, die gemeenskap, die families. Ek gaan weer hierdie lys lees en dan nooi ek jou uit om vir die Here te vra om vir jou prente te gee. Aan wie moet jy dink as ek die woord sê buurt? Wat in jou buurt is vervalle? Wie in jou buurt is gebroke? In jou straat, in ons dorp en stad, die skole, die gemeenskap, families. As jy 'n pen en 'n papier naby het, skryf dit neer. Watter groepe en watse individue druk God op jou hart? Skryf dit neer en vat nou 'n paar oomblikke om met God oor daardie groepe mense en individue te praat. Bid vir hulle. Here, kyk met genade na hierdie mense, na hierdie plekke,
Waar daar hardheid is, bring sagtheid. Waar daar onreg is, bring geregtigheid. Waar daar afdwaling is, bring mense terug na U. Let nou op wat gebeur in jou wanneer jy vir hierdie plekke en mense bid. Kan jy voel hoe meer jy vir hierdie mense bid, hoe meer neem jy die hart van God in jou eie hart aan? Here, laat ek nie net opinies oor mense en plekke hê nie, maar gee my 'n hart wat omgee en vir hulle intree. Here, U is die regter van die hele wêreld en U is ook vol genade. Ek vertrou al die mense en die plekke wat ek vandag na U toe gebring het aan U toe, wetend dat U regverdig is en goed. Amen.